Kyk, die boendieselwer bestaan uit 'n gaspyp. Hy kom nie met 'n bottel nie. Dan kom hy met die geyser gedeelte. Skroef in op jou gaspyp. Dan kry jy twee extensions waarin jou stortkop vaskom. Hulle skroef net aan mekaar. Dan kom hy aan jou geyser gedeelte vas, die hoogte wat jy hom wil hê. Jy kry 'n braided hose met 'n stortkop wat jy dan net inhak. Jy moet altyd net seker maak dat jou stortpyp nie hieroor hang waar die vlam is nie. Dan kan jy 'n gewone tuinslang op hom koppel op 'n 12 volt pomp. Kan oop maak die water. Dan maak mens die water nou oop. Dit hang af nou wat se druk jy wil hê. Maar dis min of meer wat 'n 12 volt pompie gee. Dan steek jy hom hierso aan as 'n gaatjie. Maak jy jou gas oop. Dan steek jy hom aan. Sê hoor hy. Dan binne 10 sekondes is hy.